Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om saam met julle te kan bid vanoggend, hierdie week op die regte manier te begin en die naweek ook op die regte manier af te sluit. Dit is natuurlik in gebed, of wat sê ek? Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe week wat in ons lewens aangebreek het. Vader, baie baie dankie dat U ons beskerm het en veilig hou hierdie naweek, dat ons so gespaar is, liewe Here, om hierdie nuwe dag en week te betree. Baie baie dankie. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, mag hulle dag gevul wees, Vader, met die goedheid en die guns van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, seën hulle hande, liewe Here, in dit wat hulle gaan doen, liewe Here, om 'n lewe te maak, liewe Here, om goeie diens te lewer, om arbeid te lewer, liewe Here, en laat dit vrugte afwerp en dat dit, liewe Here, 'n goeie oes lewer in Jesus Christus naam. Ek bid, liewe Vader, om asseblief hulle te vul met bonatuurlike krag, en ek bid vir goddelike wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. En Vader, ek bid, beskerm hulle harte, beskerm hulle gedagtes teen enige negativiteit van die vyand in Jesus naam. Vir die res van die week bid ek ook, liewe Here, dat U genade oor elke boetie en sissa sal rus. Ek bid, liewe Here, dat U elke tree saam met hulle sal stap. Liewe Here, ek bid dat U die lig sal wees op hulle pad en ook die lamp vir hulle voete in Jesus Christus naam. My gebed is, liewe Here, dat hulle elke dag van hierdie week sal aanpak, omdat elke dag 'n dag geskenk en geskape is uit die naam van Jesus Christus, onder leiding van Jesus Christus. Vader, ek bid ook dat U asseblief vir elke boetie en sissa wat verjaar hierdie week, mag hulle 'n spesiale dag hê. Ek bid, liewe Here, dat die nuwe jaar wat voorlê, dat dit 'n jaar sal wees, liewe Here, vol van U guns in hulle lewe. Ek bid, liewe Here, dat hulle elke dag sal kan wandel in die spore van Jesus Christus en dat elke dag basies 'n getuienis sal wees van Jesus Christus. Asseblief, Here. Ek bid vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier hierdie week. Bid ek en ek sê vir U dankie vir hierdie huwelike wat 'n getuienis kan wees, liewe Here, van 'n huwelik wat onder die hand van Jesus is. Ek bid vir die nuwe jaar wat voorlê, dat hulle liefde van krag tot krag sal gaan, dat dit nooit sal vergaan nie. En ek bid, liewe Here, dat hulle huwelik net meer en meer sal sigbaar wees van 'n huwelik wat onder die hand van God is. Asseblief, Here, ek bid vir wederwysige respek, ek bid vir wederwysige se omgee en 'n eenheid in mekaar, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid dat U asseblief vanaand vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat U hulle sal skenk met goeie rus, Here, sodat hulle môre verfris en versterk kan opstaan om die dag te betree. Ek bid vir kalmte oor elkeen wanneer hulle slaap vanaand in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief vir elkeen sal veilig hou deur hierdie dag. Hulle sal veilig hou deur die week, en ek bid om oor hulle te waak vanaand wanneer hulle gaan slaap. Asseblief, Here, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, 'n mooi dag vir elkeen verder. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus het julle baie lief. Totsiens.